Ja, en so kom ons aan die einde van vandag en ek los 'n gedagte. Psalm 1 vers 3. Daar staan geskrywe: Hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra, waarvan die blare nie verdroog nie. Ja, ons wil almal graag iemand wees wat 'n verskil maak, wat iets beteken vir ander. Want so 'n man vertel Psalm 1 ons en vergelyk sy lewe met die van 'n lowergroen vrugteboom. Sy raad is: lees jou Bybel, maar nie gou-gou nie. Die man in die Psalm het sy vreugde gevind in die Bybel en dit dag en nag oordink. Hy het nie begin bid die oomblik toe hy klaar gelees het nie. Nee, hy het tyd ingeruim om na te dink oor wat hy gelees het. Wat wil die Here vir hom sê? Is daar dalk iets wat hy moet gaan doen? Iets in sy lewe wat moet verander? Dalk 'n nuwe insig wat die Here hom gee. So sit hy en peins. Hy draai die teks in sy kop om en om seker te maak dat hy dit goed verstaan en om seker te maak dat hy die hele dag die woorde sal onthou en sal kan herkou. Dis in die nadenke dat die Here aan die woord kom en ons geestelik groei. Miskien moet iemand dit ook probeer. O God, U is heilig, soewerein, wonderbaar. U gee ons alles as ons net 'n bietjie moeite doen. Tot sover vandag. Seën, vrede en genade vir elke dierbare kind van die Here. Mag julle die seën van die Here ontvang, soos God dit aan ons gegee het in Numeri 6. Amen.